Goeiedag en baie welkom hier by ons Verdenkingtyd saam waar ons nog steeds besig is om te kyk na die 40 dae na Jesus se dood en vandag kom ons baie interessante gedeelte. Ons kom by nog 'n geleentheid waar Jesus aan sy groep disippels verskyn. En vandag kyk ons na Johannes 20, bietjie later, waar hy aan Thomas en die disippels verskyn. Johannes 20, 26 tot 27. 8 dae later was Jesus se disippels weer saam en Thomas was by hulle. Die deure was op slot en grendel, maar Jesus het tussen hulle kom staan en aan hulle gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy en hou op ongelowig wees, maar word gelowig. Nou twyfel is deel van my en van jou lewe seker. Gereeld in ons lewens begin ons te twyfel. Twyfel ons in God, twyfel ons of God nog lief is vir ons, of hy bestaan. Vooral wanneer die lewe hard raak, vooral wanneer die lewe ons bietjie kom stamp, vooral wanneer daar krisisse opduik in ons lewe, dan begin ons regtig half te voel, God is nie daar nie, ja, niemand is daar vir my nie, ek het niemand in my lewe nie. En vandag sien ons hierso Thomas, hy was ongelowig gewees. Ek meen, hy het nie geglo in Jesus nie, hy wou eers Jesus se hande en voete eers gesien het voor hy geglo het. Hy wou eers bewyse gehad het. Maar hier kom Jesus en hy sê maar, jy hoef dit eintlik nie eers te gesien het nie. Hou op, nie glo nie, maar glo en vertrou. En ek dink Jesus wil jou vandag kom bemoedig en sê, as jy dalk jou geloof begin verloor, omdat die lewe hard raak, as jy dalk voel, niemand is by jou nie, niemand is lief vir jou nie, wil Jesus vandag vir jou kom sê is, moenie ongelowig wees nie, maar hou aan glo. Deursettingsvermoë is so belangrik. Ons moet aanhou glo, ons moet elke dag aanhou probeer. Ons almal weet, nou en dan om 'n goeie dieetprogram te volg of om by 'n gimnasium uit te kom of so. Jy weet, in die eerste 2-3 dae, dis moeilik, dis nie altyd lekker nie. Ja, natuurlik gaan ons die resultate dadelik sien nie, maar ons moet aanhou. Want is eers deur die feit dat ons aanhou en konstant aanhou, wanneer ons begin resultate in daai tipe van goed sien. En dieselfde beginsel glo ek werk in ons geloof. As ons konstant aanhou glo, aanhou vertrou, aanhou op God staat maak, beloof ek jou nou, jy gaan resultate sien. Jy gaan sien, God kom deur. En jy gaan sien dat, as jy sterk geloof het, Jesus sal deurkom, maak nie saak wat nie. So ek wil vandag vir jou bid, as jy ongelowig is, as jy dalk sukkel, as jy dalk 'n teken soek, dat jy sal aanhou om geloof te hê, en dat jy sal vir God vra om jou sterker te maak in hierdie tyd. En moenie laat die wêreld en sy omstandighede en sy dinge jou weggooi van hom af nie, want soos die skrif sê, niks in hierdie wêreld sal ons ooit kan skei van sy liefde af nie. Kom ons bid hierdie vandag saam. Here, dankie dat ons kan weet, U is altyd daar. U is altyd volwaardig God en U is altyd lief vir ons. En Here, so maklik twyfel ons. Twyfel ons in U bestaan, twyfel ons of U ons lief het, of ons 'n doel het hier op aarde en of mense ooit lief is vir ons en of ek ooit iets gaan bereik in my lewe. Maar Here, dankie dat ons kan weet, soos U vandag sê, as ons net aanhou glo, dan sal die deur kom. En Here, ek bid vir elkeen wat nou sit, wat dalk laag op geloof is, wat dalk moeg en oorlaai is, Here Jesus, dat hulle vandag bemoedig sal word deur die liefde, deur die genade, hoe U vir hulle kom sê vandag, ek het jou, ek is saam met jou, jy is nie alleen nie. Vader, ek bid vir hulle, mag jy saam met hulle gaan vandag, mag jy hulle harte vat, mag jy hulle hande vat, en mag hulle weet, as ek aanhou, ek kan aanhou, en ek gaan aanhou, want God is aan my kant. En wanneer U aan ons kant is, Here, weet ons, niemand of niks kan teen ons wees nie. En niks kan ons ooit skei van die liefde af nie. Here, ons kom bid spesifiek net vir dit vandag. In Jesus naam. Amen en amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het hier by ons. Mag jy ook vandag 'n wonderlike dag geniet. Tot volgende keer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.